In hierdie kloof eindigt die boek. En in hierdie kloof het ek geloop, gesit en gestaan en ontzettend bewust geweest van die geest van die bos. Van die geest van al die olifanten, honderden van hulle, wat in hierdie bos afgemaai is oor baie jare. Ek was ontzettend bewust van die swaarkry, van die houtkappers, van die bome, reuse bome, wat afgekap is. En as iemand my sou vra, julle aan die einde, waarom het ek hierdie boek geskryf, sou ek graag wou sê, sodat ander mense, saam met my, vir 'n oomblik in hierdie bos kan loop, wat saam met my hierdie iets kan ervaar, wat hier in hierdie bos is, iets wat groter is as jy, sodat hulle ook dit met my kan deel.